En ek is so bly dat ek 'n kind van hom kan wees. Ja. Ek is so bly dat ek hom behoort. Ek is so bly dat ek 'n oorgawe gemaak het eendag in my lewe. Ek dank die Here daarvoor, want as hy nie in my gewerk het om dit te doen nie, was ek nou nog in die strate, was ek nou nog 'n dronkaard en was ek nou nog 'n sondaar, 'n moordenaar en 'n slegte ding van die slegstes wat daar was. OK. Wat is vir die Here doen? Hy kom gee vir ons 'n getuienis. Daar. Ek wil vanmôre met u praat. En ek dink, as ek sien dat die Here Jesus die disippels 'n gebed geleer het, want hulle het gesê, Here leer ons bid, in Lukas 11, Here leer ons bid. Hulle het iets gesien in die Here Jesus wat hulle getref het. Ek dink, weet jy wat, ek dink om Jesus te gesien, het bid. En die manier wat hy gebid het, deur die Heilige Gees gedrywe, want ek sê, dit moes 'n verstommende iets gewees het om te aanskou van Jesus wat so in die Engelse Bybel sê met groanings, met versigtige gebid het na die Vader toe. En die voorbeeld gestel het van hoe gebid moet word. Ek dink aan Getsemane begin hy so eentjie van hulle af en hy bid daar. Dan weet jy, hulle so moeg geraak in die slaap. Maar terwyl hy daar bid, word sy sweet soos bloeddruppels in die persinge, in die stryd, die sonde wat nou oor hom gekom, hy wat 'n sondelose mens is, maar hy gaan nou die hele wêreld se sonde op hom neem, en hy moet dit verslaan, en hy moet dit oorwin, en hy moet die slang se kop verbrysel, en al hierdie goed moet gebeur in Getsemane. Ons gaan later in die reeks, as die Here se wil daarby is, oor Getsemane praat. Daar is so 'n mooietjie wat sê Getsemane, dit ook al sê oor so wonderlike liedjie. Nou ja, ek dink die disippels het so gekyk in Lukas 11. Dit was so 'n revelation vir om op te aanskou dat hy bid en te hoor hoe hy bid, dat die disipel nie anders kon was na die Here. En kyk, hy pla nie die Here in sy gebed nie. Hy gaan sê nie wil die Here leer ons bid terwyl hy nog bid nie. Die Bybel sê hy het klaar gebid. En toe hy klaar gebid was, en die disipel het gekom gesê, Here, leer ons bid. Hy het dit begeer. Hulle het nie gevra, Here, leer ons preek nie. Here, leer ons profeteer nie. Here, leer ons. Hulle het gesê, Here, leer ons bid. Dis die enigste plek in die hele Bybel waar disippels vir die Here kom vra, en die ding wat hulle gevra het was, leer ons bid. So gebed is baie belangrik vanmôre. Gebed is die kommunikasielyn tussen ons en God. Ons het geen ander manier om met God te kommunikeer nie, behalwe om met hom te praat, en dit deur gebede. Petrus skryf ons, hy sê, laat julle gebede wees, dat julle woorde wees asof gebede na God. Met ander woorde, ek kan daar buite loop, en ek kan hier binne inkom, en dit wat ek al buite gesê het, kan nog steeds hier binne preek. Ek kan vanmôre in my binnekamer gegaan het, en soos wat ek gedoen het, en ek het gebid vir die gemeente, en ek het gesê, Here, ek het 'n gebedslas vir die gemeente, en ek wil hê dat hierdie gebedslas vir die gemeente ook moet gee vir elke een van hulle, dat hulle bidders word, want u het bidders nodig in hierdie dispensasie, in die tyd waarin ons nou lewe. Maar ek praat van bidders wat in die gees bid, nie net 'n gebedjie aframmel nie, wat ook 'n tradisie geword het nie, maar bid met versigtigheid, dat die Gees deur jou bid, dat jy, soos die broer vanmôre sê, weet jy wat om te bid nie, maar wag vir die Gees, en die Gees deur jou begin bid, en
wanneer die Gees bid, die Gees ken God se hart, en dan bid hy dit wat in God se hart is, en dis wat belangrik is, want dis wat God wil hoor. God doet niks sonder gebed, niks. Hy sê, Vader, ons bid dit op hierdie aarde sal wees soos wat dit in die hemel is. Met ander woorde, dis die gebed van God, dat dit wat nou in die hemel manifesteer, heiligheid, dit wat manifesteer, dat dit ook op die aarde sal wees. So, Petrus kom en hy skryf, wees heilig, want God is heilig. Daar is soveel mense wat vandag vingerwys na heiligheid toe, en sê, dis nou 'n vrome gesig gee, dis skyn heiligheid, en dis hipokrities, en dis daai, of dis wetties. Hulle noem dit selfs wetties, as ek en u 'n nader verhouding met die Vader wil kry, nader aan die Vader wil kom, heilige lewe wil lewe, dan noem hulle ons wetties. Hulle verstaan nie wat is heiligheid, en dit waarna ons soek. Kom ons lees dit. Ek het so 'n paar punte vir geskryf, is so seker dat ons soos hy wil wees. So hier is 'n paar stappe wat u mooi kan deurwerk vir jouself. Maar ek wil net vanmôre sê, as heiligheid 'n oortreding sou wees, 'n misdaad sou wees, dan vra ek vanmôre, u moet jouself vra, as dit 'n misdaad sou wees om heilig te lewe, hoeveel van ons sou toegesluit gewees het vanmôre? Wil jy baie mooi, dit moet insimp, dat jy dit mooi kan verstaan. So my heiligheid sal maak dat ek toegesluit word, as dit 'n misdaad was. Dit gaan 'n misdaad word, dis op pad om 'n misdaad te word. Dit is al 'n misdaad oor die res van die wêreld. In Amerika is dit 'n misdaad. As jou mond oopmaak en gebed in die straat sluit jou dadelik toe, gooi jou die tronk. Verstaan jy dit? So, dis nie ver, ons is nie ver agter nie, hoor. Hulle het nou 'n bestiality goedgekeur hier in Suid-Afrika. Met ander woorde, hulle kan nou saam met diere slaap soos hulle wil. Maar TV overheen, dit maak nie saak nie, hulle het dit weer 2 weke terug het ons daaroor gepraat, in Duitsland goedgekeur. Kyk net hoe kom hierdie golfies, sommer vinnig, dan sê jy by ons. Want dis waarna die, onthou, homoseksualisme of sodomie is 'n staat van anargie. Ons het dit behandel, ons het daardeur gewerk, deur daai sinnelose besigheid, maar op hulle vlag staan anargie. Staat van anargie. Anargie, die Woordeboek sê, is 'n staat van wetteloosheid. En dit gaan hulle op alle vlakke afdwing. Weet jy hoekom? Want ons gaan op 'n punt van kom waar die sondelys wat God in hierdie Bybel gegee het, nie meer sonde is nie. Want as jy sê dis sonde, dan word jy in die tronk gegooi, want jy het iets gesê teen iemand, het gediskrimineer. So hierdie hele Bybel wat ons vanmôre so lief het, gaan een van die dae vir ons in die tronke laat beland, soos nog nooit van tevore nie. Pastore wat nou al weier, of predikers wat nou al weier, om 'n sodomiet te trou, kan onmiddellik gearresteer en in die tronk gegooi word, sy lisensie word onmiddellik weggeneem. Dis hoe dit nou is. En hulle gaan uit hulle pad uit, om daai ouens te versoek en te sê, maar ons wil trou, sodat hulle die een na die ander een kan laat toesluit, wat weier om hulle te trou. Kan jy dit verstaan vanmôre? Dis die lewe waarin ons nou lewe, broer en suster. Dit lyk so mooi, hier stil by, dit is so 'n pragtige dag vanmôre, na die lieflike Here ons gegee, en te midde van hierdie goed, moenie u oog afhaal van dit wat besig is om te gebeur nie, want dit moet gebeur, sodat die Bybel die waarheid kan word vanmôre vir u en my kind van die Here. Die begrip 'n heilige lewe is tans nie 'n onderwerp wat duisende mense na toe sal gaan nie. As jy 'n plakkaat in die dorp sou opsit, dit sê ons gaan 'n reeks doen oor hoe om heilig te lewe of 'n geheiligde lewe, dink ek nie een ou in die dorp sal kom nie. Verstaan jy dit vanmôre? Want dit sal hulle nie trek nie. Maar sit iemand daar, dokter so en so, kom hiernatoe en hy gaan die gelowige leer hoe om meer geld te maak. Nou sal jy sien, jy kan nie glo hoeveel mense sal by daai dienste wees, hoe om meer geld te maak. Daar's 'n vrou die daar agter my bly, aan die barie, die was met aan die barie. Haar seun is mos 'n ekonoom. Ja. Wat sê dan Dawie? Gaan kyk maar as Dawie kom. Hy kom elke jaar. Nou kom vertel hy vir die ouens hier, kom hulle by mekaar en luister hulle wat sê die ekonoom, wat gaan gebeur met geld. Kan jy dit verstaan vanmôre? Hulle trek skares mense. Heiligheid trek niemand nie. Want die kerk vanmôre dink,
heiligheid is sommer 'n foefie. Hulle wil net lewe soos wat hulle lewe, soos wat hulle in hulle tradisie geleer is. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, God sê, wees heilig, want ek is heilig. En Paulus skryf vir ons, want ek het in die begin, toe ek tot bekeer gekom het, dat ek, Here, hoe gaan ek ooit heilig word? Here, hoe gaan ek ooit daar kom? Want as ek my kry, dan doen ek die kwade. Hoe gaan ek ooit 'n heilige lewe lei? Here, dit is onmoontlik. Ek het soveel sonde hier binne my, daar is nie 'n manier hoe ek ooit heilig gaan lewe nie. En tog kan ek vanmôre vir julle sê, ons is in die samekoms van die heiliges. Want jy sou nie vanmôre hier gewees het, as jy nie die heiligheid gestreef het nie. Want om daar op Jaapie te kom luister, en hy is altyd kwaai, en hy preek altyd die sonde, jy sou nie vanmôre hier gewees het, as jy nie begeer om nader aan God te kom nie. Want dit is waar oor hierdie woord gaan. Die belangrikheid om weer te verstaan, maar weet jy, hy is my Vader. Jesus Christus het vir my moontlik gemaak om na die Vader toe deur te kan gaan. Wat vir die Ou Testamentiese ouens nie eens moontlik was nie. Daar is 'n voorhangsel wat geskeur het, broer en suster. Dit het die pad oopgemaak vir ons. Dit is so wonderlik vanmôre. U en ek kan net instap enige tyd van die nag of die dag. Ja. Instap by die Here. Jy hoef nie afspraak by hom te maak. Niks, ons stap net in. Ons kan in 'n oomblik van dood, waar ek in 'n doodsituasie is, waar ek miskien die kar breek of iets gebeur, ek is in 'n ongeluk, maar kan ek in 'n oomblik in hemelse plekke staan, want Christus het dit vir my en vir u moontlik gemaak. Ja. Kom ons kyk hier sê, ons leef in 'n toenemend onheilige tyd, en tog onder Christen is die woord heiligheid glad nie iets om te begeer nie. Dit word dikwels na verwys as wettisisme. Die woord 'n valse vroomheid skyn heiligheid, en wie is jy om ander te oordeel? Het jy dit al gehoor? Hulle het dit vir my, hulle sê dit daagliks onder die genade van die Here, sê ek het vanmôre vir daar by my in my winkel. Daagliks. Ek dank die Here, gistermôre kom 'n vroukie daar, en ek weet, sy kom en sy sê vir my, sy kom nooit by my. Maar sy stap gistermôre daar by my in, en sy sê vir my, so saggies, en wil die ander moet hoor nie, sy sê vir my, ek wil net vir jou sê, ek en my man het gisterand, maar die boekies lees op die tafel by die deur waar hulle kom. Sy druk so, ek en my man het gisterand hierdie boekie gelees. En ons is so bly dat jy so boekie uitgebring het. Ja, reis op. En ek vra daar oomblik, jy weet, sy sê, sommer oor alles wat jy daarin geskryf het, maar ek weet waaroor dit gaan. Dit gaan oor die BEELD. Want niemand wil opstaan en praat oor die BEELD. En almal is kwaad oor die BEELD, maar niemand staan op nie. Verstaan nie wat ek vir jy sê? Ek het hoeveel mense gehad wat aan my toe gekom en vir my gesê, nou broer, jy oor dit skrywe. Dan sê ek, nou broer, wat van jou? Hoekom skryf jy nie daaroor? Sê ek is nou nie aangeleid, maar hy wil hê ek moet daaroor skrywe. Want weet jy wat? Hy wil hier in die lig kom, waar almal na hom toe kyk en sê, hoekom sê jy dit? En die leiding lei nie. Dis alright, as iemand anders die leiding lei. Kan jy dit verstaan vanmôre? Gelowiges wil nie lei nie. Hulle sal aanhou vir hom te lei. Ok, ek is besig met 'n boekie oor Alsa Bank. So gee my net 'n rukkie kans as ek daai ding uitgee, dan sien hoe trek die vonke in hierdie plek. Ja, prys God. Prys God. En in 'n bank as jy instap, as hier daar staan die ou in die bank so. Die alsiende oog van Satan. Wat in die EG Kerk was al die jare. Nou nog baie kerk. So, dis die eerste teken van die Illuminati. Kyk die 3 6. 1 6, 2 6 en 3 6. Weet jy dat? En ons stap in die bank en sien jy is nie goed. En dan staan daar die sertifikaat dat hulle daar onder die Sharia wet is. Die moslimwet. Dis die bank waar ons geld berg. Dus, ons leef in 'n vreeslike tyd. En ons besef dit nie. Ek het die foto's so probeer afneem met myself, want die mense wil nou nie uit jou pad uitgaan wat almal in, jy weet, sê wat nie hy wat almal ken by die dorp. Dis so moeilik op die plek. Sien jy die siklos? Jesus. Kom ons gaan dit sê die skrif. Filippus is geredelik gereed. Ek het hom al baie daar afsak gesien. Hoor ek is jou undercover agent. Okay, Hebreërs 12 vers 14.
Hy sê, want sonder heiligmaking, luister mooi wat sê die woord, sê Jaapie wat vanmorgen dit sê die, is die skrif, want sonder heiligmaking sal geen mens God sien nie. Wie wil graag God sien? Dan moet ons 'n heilige lewe lewe. Dan moet ons soek om nader aan die Here te kom. Onthou net hoe nader ons aan God kom. Hy sê nader na my toe en ek sal na julle nader. Maar dis nie al wat gebeur nie. Die oomblik as ons nader aan die lig beweeg, dan word al die skade wees wat die binne in ons lewe is en ons hart van sonde is, dan word dit gehighlight. En ewe skielik moet ons al hierdie goed los en uit ons lewe uitkry, want dis wat heiligheid beteken. Dit beteken dat die lig van God verdryf alles wat daar nie moet wees in Jaapie se lewe nie. Dit highlight dit en sê, in die verlede toe Jaapie bietjie verder van die Here af was dit in die skade wees, en niemand het dit gesien nie, maar nou wil ek 'n geheiligde lewe leef. Dit beteken nou sal ek myself in my hart moet begin ondersoek en ontslaa raak van dit wat tussen my en God 'n muur gebou het. Dis wat belangrik is vanmôre, dat jy dit besef. Nou sê ek, die woord van God staan vas oor hierdie saak. Ons moet heilig lewe, want God is heilig. En Hebreërs 12 vers 29 sê, en dan is hy nog 'n verterende vuur daarby. Hy is nie net heilig nie, hy is 'n verterende vuur. Wat dan God vir Jesus Christus? Want deur Jesus Christus kan ek in die teenwoordigheid van hierdie heilige vuur staan, en die bloed van Christus maak my rein van al my sonde, en ek kan vir hom sê, Abba Vader. Is dit nie wonderlik vanmôre om te besef wat Jesus vir jou bly gedoen het en ons steeds doen elke dag? Die vraag is vanmôre, is ons seker dat ons soos hy wil wees? Dis 'n groot vraag vanmôre. Wil jy soos hy wees? Begeer ek en u regtige heilige lewe? As ek heilig wil wees soos wat God dit vra, beteken dit ek moet 'n hele aantal dinge waarvan ek baie hou, permanent opgee. En ouens, want nou begin die Gees met jou praat. En hy wys jou sekere goeders. Ons kan dit loop oorgooi. Iemand het eendag gesê, man, as die kar 'n bietjie raas, dan sit hy net die draadloos harder, dat hy nie die geraas hoor nie. Maar dan gaan 'n tyd kom wanneer hy vanaand die kar in die garage moet intrek en die draadloos moet afsit en dan gaan hy in die bed lê en dan is alles doodstil en dan kom die stilstem van die Heilige Gees en dan begin hy met hom praat. En sê, maar weet jy wat? Jy het vanmôre daarvoor daai ou ingery en jy het sommer so deur die venstervolk gewys en al hierdie dag begin die Here se Gees. Want deur die dag is jy en ek besig, ons sny ons af, ons wil niks hoor nie. Verstaan jy dit? Dis hoe dit werk. Dankie Here as dit nog so kan werk. Want as baie ons wat dit nie eens kan hoor in die aand nie, hulle harte het so verhard dat hulle nie na heiligheid soek nie. Hulle het nie daai begeerte om nader aan die Here te wees. Hulle het nie die begeerte om die stem van die Here te hoor nie. Want hulle hoor op Sondag in die kerk. Ai, sies tog. Nou sê, dit beteken ek kan nie 'n break vat nie. Daar's nie time out nie. Onthou dit, baie ouens sê vir die Here, ek gaan eers weg vir 'n week, want ek gaan my kop skoon kry. Sê ek, broer, maar hoe is jou kop vuil in die eerste plek? Wat wil jou kop gaan skoon kry voor? Nee, maar hier tussen hierdie mense, en so kan ek nie behoorlik dink nie. Nee, dis 'n vreeslike Christen, glo my. Gaan, soos die Engelse Bybel dit doen. Nou sê hy, daar's nie 'n plek wat ek vir God kan sê, jammer ek moet nou eers 'n bietjie alleen wees, en ek het nou tyd vir myself ook nodig, ek wil net 'n slag my eie dink en doen nie. Ons sê maklik dat ons in God se teenwoordigheid wil lewe, maar bedoel ons daarmee dat ons dit graag wil hê, wanneer dit ons pas, of as iets permanents. Dink nou aan vanmôre as ek dit vir u lees. Ek wil graag hê, u moet jouself, u hart ondersoek vanmôre. Moenie my hoor, jy sit my agter die ou liewe kruis. Sien vanmôre die kruis van Jesus raak, dis al, vergeet van my. Bereken die koste. Daar's 'n koste aan verbonde, dit kos 'n prys om 'n heilige lewe te wil lewe. Wag by die Here in jou binnekamer tot jy van hom hoor. Maak eers seker of jy heilig wil lewe. Daar's geen ander pad as om te gaan sit en die koste daarvan te bereken nie. Dit sal vra dat jy tyd sal moet maak om met God te praat daaroor. Die kern van die woord heilig is 'n Bybelse konteks om aan God toegewy en vir hom afgesonder te wees. Die vraag is vanmôre, begeer jy dit werklik? Hoe gaan 'n bietjie verder? Hy sê, wat is die pad na so 'n leefwyse?
Jy sal radikaal moet optree teen elke vorm van sonde in jou lewe sonder kompromie. Maak seker oor jou motief. Waarom wil jy heilig lewe? Is dit dalk om daardie te verdien om hemel toe te gaan? Jy moet dit mooi luister wat ek vir u sê vanmôre. Daar is 95% gelowiges dink ek in hierdie wêreld wat nou op hierdie oomblik dink hulle gaan hemel toe want hulle verdien dit om hemel toe te gaan. Regtig, hulle dink hulle verdien dit, hulle is goeie mense, vloek nie, rook nie, drink nie. Daar praat ook nie sleg van iemand nie. En hulle dink dis net geloof in Christus Jesus, broers en susters, dis al. Hy sê glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered wees. Jy sal die ewige lewe ontvang. Daar is geen kort pad nie, daar is geen ander pad nie. Moslems het nie 'n pad nie, Boeddhiste het nie 'n pad nie. Net deur Jesus Christus. Hy sê hy wat deur my na die Vader toe nader, sal die Vader sien en aanskou. Staan nie dit voor? Daar is geen ander pad nie. Nou gaan hy verder. Hy sê maak seker oor jou motief. Of sodat mense iets goeds van jou kan sê. Baie mense gooi 'n heilige front daar buitekant voor, dat hulle wil hê mense moet sê, "O, julle man, jy, wat weet, dis 'n heilige ou daai. Hy is nou 'n heilige ou." Baie mense in die wêreld dink hulle is heilig en veilig. Baie mense in die kerk dink hulle is heilig en veilig. Ek wil sê daar is nooit so 'n plek in die Here behalwe in Christus Jesus en hy wat in ons is wat heilig in ons lewe. Ek en u kan nooit heilig wees nie. Behalwe as ons hom in ons lewe toelaat, hy is ons heiligheid. Hy is ons genade. Hy is ons lewe. Ek en nie is 'n lewe, ek moet my lewe aflê. Ek sê hy moet sy lewe aflê en my lewe aanvat. Verstaan jy dit? So ek nog iemand dit ook doen. Ek moet alles opgee om by hierdie heiligheid uit te kom. Want hierdie heiligheid is Christus wat gestalte in my gekry het. Dis belangrik om dit te besef vanmôre. Hoe meer ek afgee, hoe meer kan hy deel word van my. Johannes, die doopproses, julle moet minder word sodat hy meer kan word in ons. Okay, ons moet dit verstaan. So met ander woorde, as ek nou hand uitsteek om 'n keuse of 'n ding te doen, moet ek sê, is dit my hand wat ek uitsteek of is hierdie hand in die Gees en is dit vir die Here wat ek doen? Jy moet pannekoek te bak nie. Glo my, gaan nie daar by. Ek sien hoe werk hulle so slawe in die spar, nog steeds, elke Saterdag. Party van hulle by die rolmaak. Gister is dit die APK kerk, wat pannekoek verkoop. Verstaan jy? Daai goed broer en suster, dis 'n las. Dis 'n las op mense. Dit bring geen heiligheid nie. Glo my. Hulle dink hulle is meer heilig omdat hulle die pastoor of die predikant beïndruk. Ek wil nie sê dis 'n las. Dis 'n las. As Ekskuus. Natuurlik. Maar ek wil net vir u bewys, verstaan jy? Hoekom doen hulle? Hoekom gaan bak hulle pannekoek? Hulle is 'n las. Hy sal liever iets anders by sy huis doen. Maar hoekom gaan bak hy pannekoek? Want hy wen guns in die ander broers in die kerk, want sy naam word op Sondag afgelees, of hy kry guns vir die predikant. Ja. Kan jy dit verstaan? Dis die verkeerde redes, broer en suster. Baie van ons het daai selfde rokkie aan, wat geestelikheid dan betref, ek praat nie eens van 'n pannekoek nie. Maar in kerk dra van ons sulke rokkies. En nou sê, of is dit om God te probeer dwing, om jou bepaalde dinge te gee, en maar ek verdien dit nou. Ek het nou 'n dag gevas, Here, ek het nou hierdie dag gevas, so nou skuld hy my. Nee, sies tog, hy skuld jou niks. Hy skuld jou niks, hy het jou skuld betaal. Verstaan jy dit vanmôre? Hy skuld jou niks. Nou sê hy, die pad na 'n heilige lewe is gehoorsaamheid aan God. As jy die woord lees, sal jy weet wat God van jou verwag. Geestelike krag van die bediening lê in 'n heilige lewe. Oorwinning oor sonde, wêreldsgesindheid en die bose lê in 'n heilige lewe. Dis wanneer ons heilig lewe dat die wêreld begeer om ons God te ken. Die vervulling of die doping met die Heilige Gees lei altyd tot 'n heilige lewe. Altyd. Okay. Kom ons begin met punt 2. Ian Belts het gesê, ons preke, hy en die preke, daar buite, of vir ons kinders, hou net 'n uur of 2 ure. Maar ons lewe hou 'n hele week,
julle ouens. 'n hele week preek my lewe daar buite vir mense. En weet jy, as hulle na my kyk, hulle het net 'n naam agter my nou geskryf hier, hoeveelste een wat by my gekom het en gesê, ja, hulle noem jou die ou moeilikheidmaker. Ek gee nie op wat se bordjie op my nek hang vanmôre nie. Maar as dit die woord is wat moeilikheid maak in hulle lewe, dan sê ek prys God daarvoor. Ja. Verstaan jy dit? En hier onthou lank terug die Here met my gepraat en sê, haal jou naam af van die boekies af, want dit is nie jy nie, dis ek wat dit doen. Sê ek, Here, onmiddellik haal ek die naam af. Verstaan jy? Nou sê hy, hier dans. Hy sê, as Satan jou, dis hierdie is sulke groot goed wat ek vir julle gee vanmôre, en ek hoop u is groot genoeg om dit te ontvang, né? Kom ons kyk hier, hy sê, as Satan jou 'n gierige dienaar van die woord kan maak, met 'n liefde vir selfeer, en 'n liefde vir plesier, of 'n liefde om lekker te eet, ek kan hierdie lys baie lank maak vanmôre, dan het hy jou bediening geruïneer. As hierdie goed vir jou belangriker word, as tyd in die binnekamer met God, dan het hy jou bediening geruïneer. Jy moet dit verstaan vanmôre. Jou keuse vir rugby, as daar final game op die TV is, en jy is lief vir rugby, vanmôre wil ek sê, as die Here by u kom en hy praat met u oor tyd en gebed spandeer, en jy moet nou opstaan en jy moet nou gaan bid, en jy sê vir hom, Here, gee my net 'n gap, laat ek net gou hierdie game klap, ek wil net gou kyk wie wen, hierdie laaste doodstukke van hierdie wedstryd, dan sê jy ongehoorsaam. Dan wil jy die regtige heilige lewe lewe nie. Verstaan ons dit vanmôre, broers? Jy sê, ons het daar in Pretoria so stryd gehad, ons die gemeente daar gehad, dat hulle moet die geslagsdele van 'n bil blou geverf het, en aan elke toubaar in daai dorp gehang het, terwyl hulle daar weer ry, wanneer die blou bulle speel, en elke een wat so ding op sy kar gehad, en daai God aanbid, en daai God is verheerlik, en daai God is geroep, en weet jy, dis verskriklik. En weet jy, daar was 'n ou met 'n koppie, jy moes hom seker op TV gesien het. Dis hoe goed die Here is. Ons het gebid en gevas teen hierdie afgoderry. En daar was 'n man met 'n ou net so koppie. Hy het voor op die koppie met 2 horings so uitgebou op die koppie en agter dit en die geslagsdele en al hierdie goed. Die hele koppie sê blou bil en alles. En hierdie man het 'n drankprobleem gehad. En iemand sê maar moet daar na ons toe kom. Na ons gemeente toe kom. En hierdie ou, hy ry op die rugbyveld met hierdie dinge en neem hom af, want dit is nou net die man. En die Sondagmôre kom hy daar by ons in die gemeente, met hierdie blou balkoppie ingery en hy stop daar op die parkering. En ek kyk so toe ek so opstaan, ek het klaar gebid, en dink ek, Here, wat se ding is nou hier voor die kerk vanmôre, want die deur is sommer so oop na dit toe. Maar wie die Here dit plan daai môre, dis vir my so wonderlik, dis hoe God werk. Broer en suster, weet jy, die Here het daai man lief. Hy het vir hom gesterwe, hy en sy vrou altyd 'n drankprobleem. Hulle kom daar in die kerk en gaan sit daar een kant in die bank. Ek sien nie kom hulle daar gesit hulle in die bank. En ek weet, okay, hierdie twee pas by mekaar. Hier kom hier, ek kon 'n laat oomblik al vir hom so oop geprofeteer en never mind. Maar ek sou weet, dis nie van die Here af, nie verstaan nie. En ons begin die liedjies sing en die koortjies sing en wat wel ons is klaar gesing, en die gees van die Here werk in daai plek. En ek preek 'n woord. En die Here sê maak 'n uitnodiging. En hulle staan op en hulle kom staan voor en ek bid vir hulle in die genade van die Here. Dat die Here hulle moet help en verlos, want hy sê vir my, maar ons is dronkaards, ons is alkoholiste. Ons kan nie meer aangaan nie, ons kan nie meer so lewe nie. Nou weet jy wat doen die Here? Die Here verlos hulle daai oomblik, daai môre, na ons hulle. Die volgende Sondag kom dieselfde kombie weer ingery binne in die parkeerarea en daar staan hy. En ek gee altyd kans vir getuienisse. En ek sien iemand 'n getuienis vanmôre en hy staan so stadig op by die banke en hy sê hy wil net getuig. Hy sê ek het hierdie hele week, ek en my vrou, nog nie aan 'n druppel drank geraak nie. Vandat die pastoor vir ons gebid het verlede Sondag in hierdie kerk. En hy daar by ons ingeskakel het. Die koppie verkoop en hy die Here begin dit doen. Is dit nie hoe God werk, die broer en suster? Dis hoe die Here werk. Hy sê jy is heilig, man, ek is heilig.
As die Vader jou nie trek nie, dan kan jy nie kom nie. Dis die wonderlikste. Weet jy, as jy daar dink vandag, wil ek net huil en huil, want dit is net genade van God af. Dis al wat dit is. Martin Luther het sy beste 3 ure, sy 3 beste ure elke dag, sy beste 3 ure, wanneer is die beste 3 ure? Doen 'n toets met jouself en gaan bid, vir die beste 3 ure van die lewe, dan sal jy gou self uitvind wie jy is. Kan jy dit doen of kan jy dit nie doen nie? As jy regtig lus vir die heilige pad, of is jy regtig nie lus, toets jouself. Tom op die toets het hulle die ou tyd op die advertensies gesit. En my tyd werk nog jong was in TV kyk. Die kerk is op soek na beter metodes. Is hulle nie besig met metodes? Elke week is daar 'n nuwe ding, 'n nuwe foefie om mense te trek, 'n nuwe sanger of hierdie, net om die gemeentes te behou en hulle happy te hou. Show business. Is wat dit is. Nie die gees van die Here kan ons skep te werk. Maar God is op soek na beter manne en vroue. En dan sê die skrif in Johannes ons die mooiste woorde. Daar was 'n man wat deur God gestuur was. Sy naam was Johannes. Ek wil hê jy moet vanmôre u naam daar inskryf. Daar was 'n vrou wat deur God gestuur was en haar naam was Petrus. Daar was 'n man wat deur God gestuur was, sy naam was Filippie. Kan jy dit verstaan? Ek kan die naam vanmôre hier inskrywe. En weet jy wat skryf hy na die tyd? Skryf ek vir ek verduidelik dit. Want God gee hier 'n sleutel en hy sê die dispensasie wat die weg vir die Here moes voorberei, was alles in Johannes se lewe opgesluit. Dis opgesluit in u lewe vanmôre. Heiligheid, om heilig voor God te wees. Dis in u lewe, in my en jou opgesluit vanmôre. God wil u gebruik as die man en die vrou vir hierdie tyd. En ons besef dit nie eers. En al wat die Here vanmôre vra is 'n bereidwillige man en 'n vrou om hy tree te neem en te sê, Here, ek wil heilig lewe. Ek wil 'n verskil vir u maak, nie vir my nie, vir u maak in hierdie wêreld. Ek wil myself kruisig in Romeine 6 vers 6. Ek wil nie meer lewe nie. Ek wil hê u moet in my lewe. U moet in my gestalte kry soos nog nooit van tevore nie. Ek wil in die waarheid wandel. Geen leuen, geen bedrog, niks in my lewe, niks oor my lippe, niks in my gedagte nie. My denke moet Christus se gedenke wees. As daar gedagte kom wat die myne is, sê Paulus, arresteer hom dadelik en werp hom op Christus. Dis die lewe wat God vir u en my soek. En dan vra ek vanmôre, is dit te veel gevra? Hy het sy lewe vir jou en my gegee, sodat ek en jy die ewige lewe vanmôre kan hê. Is dit dan te veel gevra? Net om te vra. Is ons nie bereid om na tree te neem vanmôre en te sê, Here, ek wil heilig lewe. Maar Here, ek weet ook vanmôre, as ek my gebedslewe, my gebedsverhouding moet ek kan regkry, dan is ek al klaar op die eerste tree, die tweede tree, die derde tree van my lewe om heilig in die Here te word vanmôre. En daarom vanmôre, is dit te veel gevra. Dit is die Here wat die vraag vanmôre, broer en suster. Hy praat by elkeen by my daai vraag laas nou gevra. En ek het vanmôre nog steeds gehuil oor. Toe ek vir my knie opstaan. Verstaan nie, dis die vraag wat die Here my vra. Hoor, Jackie, is jy bereid? Is jy bereid? Want ek weet hoekom heilig daaroor is hartseer, omdat baie keer is Jackie nog op beheer. Jackie neem nog 'n besluit. En as ek so spyt daaroor agterna, omdat ek te hastig en te gou was om iets te sê of te doen. Kan jy verstaan vanmôre? Nee, maar ek glo. Here vir my. My sê nog, hy staan besig met dit. Elke sinnetjie het eintlik soveel krag wat dit dra, dat ek eintlik elke sinnetjie moet herhaal vir myself en sê, ja, dis 'n hele preek op sy eie, maar ek wil maar net iets verduidelik rondom dit. Staan nou sê, dan verklaar hy die nodigheid van 'n man of 'n vrou wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Hy erken sy afhanklikheid. Kyk net wat doen God. Hy erken sy afhanklikheid van jou en my af. Wanneer ons sê ons is bereid, dan sê hy, ek is afhanklik van jou. As jy net vanmôre kan sê, ja,
Ek het jou nodig. Ek is afhanklik van jou. Jy is my hande, jy is my voete, jy is my gedagte, jy is my tong, jy is alles wat ek nodig het. As jy net bereid is om te sê, ja, vanmorgen. Is nie wonderlik dat die Here, die groot God, wat jou en my geskaap het, die Psalme sê, hy bygesit, toe die vader en my moeder, of die vader en die moeder, besig was, hy sê, kunstig geweef, ek het iets kunstig geweef, moet nie dink jy is nie kunstig nie, die Here sê, ons is kunstig, is Petrus, kunstig, nou word nie waar kom jou kunstigheid vandaan, verstaan jy? Hy sê, dit is kunstig geweef, en ek het bygesit, terwyl hierdie klomp gevorm was. Jyne! Dis amazing. Ek sê dit. Wat die kerk vandag nodig het, is man en vroue wat die Heilige Gees kan gebruik. Man en vroue van gebed, man en vroue magtig in gebed. Die Heilige Gees vloei nie deur metodes of machinerie of instrumente nie. Die Heilige Gees soek 'n man en 'n vrou wat hy kan salf, want dit is die salwing wat die juke breek, dit is die salwing wat die beweging bring, dit is die salwing wat die strome van lewende water laat loop. Dit is daai salwing. Gewonder koning Dawid bid en hy sê, Here, jy kan alles van my af wegneem, maar moet nooit die Heilige Gees van my af wegneem. Mag die Here gee dat in ons kerk se gebed is. Dit neem partykeer 20 jaar. 20 jaar, dink daaraan. 20 jaar om 'n preek te vorm. Nou kan jy dink by jouself, jy 'n preek, wie gaan nou 20 jaar lank voorberei om 'n preek te vorm? En die man wat die preek moet aflewer. En daarom vanmorgen, ek en u, God is besig met 'n preek in u en my lewe, elke dag van my lewe, sodat ek na 20 jaar of na 30 jaar of hoe lang dit ook al vat, 'n preek kan preek, wat hulle kan sien, dis nie meer Jaapie nie, dis Christus in Jaapie, wat nou gepreek word. Want dis hy wat groei, soos die man geestelik groei, so groei Christus in die man, verstaan jy? En dis die preek wat gevorm word, en jy gaan daar buite en jy praat, en ewe skielik die krag op die woorde, daai sonnaar wat daar staan, breek in trane uit, hy bars in trane uit, so Smith Wigglesworth, en dink al, hy ry die trein van een dorp na 'n ander dorp toe, en hy sit en hy is net besig om te bid, en hier kom 2 jong kinders, en hulle stamp mekaar daar aan, hulle val op die siek neer, hulle het seker oorbelletjies gehad, of wat ook al hulle daai tyd gehad het, val op die sitplek daaroor, en dit baie grappig, en lekker in die wêreld, en hy hou net sy oë gesluit, hy praat nie 'n woord nie, hy's net besig met die Here, en in daai teenwoordigheid van hierdie man, word in sy biografie geskrywe, dat hierdie 2 op hulle knieë neerval, dis onbekeerde wêreldse kinders, op hulle knieë neerval, en die woorde wat hulle sê is, waarom veroordeel jy ons? Maar as niks by hierdie man, wat kan sê dat hy 'n man is wat 'n Bybel op sy skoot het, of niks nie, hy's net in gebed, 'n biddende man, en daai oomblik toe hulle daar kom, bid hy van die siele, in die redding van die siele, en weet jy, dit is so mooi, dat hulle daar hulle harte uitbely, teenoor God, en daar, toe hy afklim by die volgende stasie, begin hulle met hulle nuwe geestelike lewe. Is dit nie wonderlik nie? As die Here ons net kan kry, broer en suster, om so gebedslewe te lei, dat as iemand met jou in aanraking kom, en jy praat met hom, dat hy nie kan help, om homself te bekeer. En daarom vanmorgen,